Ek wil vanmôre met jou praat oor iets wat ek dink kinders van die Here of die hedendaagse kerk verloor het. In die week toe kom ek, en ek het dit ook op my Facebook gepost, toe kom op 'n videoetjie af wat jare gelede opgeneem is. Jy kan sien, is nog op 'n ou VHS tape waar die mense so geworship het en geprys en worship en so gaan kyk op my Facebook, hy is daar so op my gewone Facebook, nie op my page nie. Ek het net die vraag gevra, Here, waar is dit? Want dit gaan nie oor die koordans nie. Dit gaan nie oor die sing nie. Dit gaan nie enigstens vir my oor die handeklap en die op en af hop of die hopskop en te kere gaan nie. Wat ek gemis het in daai video wat ek mis in die kerk vandag, is die vuur van God in mense se harte. Hoor wat ek vir jou sê, die vuur van God in mense se harte. Waar aanbidding deel is van iets in hulle wat groter is as enigiets anders, en dit is die Heilige Gees. In daai video word niemand gedwing om saam hande te klap nie. Niemand word gedwing om saam te dans nie. Niemand word gedwing om saam te sing nie. Dis 'n spontane reaksie. Niemand het 'n saak met enigiemand anders nie. Niemand worry oor hulle eie egos nie. Niemand kyk na enigiets, al waaroor dit gegaan het is om aan die Here aanbidding te gee, om te prys met alles wat er is. The joy of the Lord flowing out of a heart that was surrendered to God. Kan jy met jou Bybel van oopmaak Markus 14? En die enigste gedagte wat by my opgekom het was hierdie gedeelte. En ek wil dit 'n bietjie uit 'n ander perspektief uit daarna kyk. En ek wil dit vir julle verduidelik vanuit 'n ander perspektief. En dan gaan jy verstaan wat ek bedoel. Mense dink aanbidding en praise and worship is dit op en af spring en hande in die lug en klap en skop en gaan te kere. Jy mis die punt, dis nie worship nie. Jy mis die punt. Onthou wat ek nou gesê, ons het gesing, toe sing ek daar 'n liedjie van, wat ek gesê het van jou hart. Lord, I'm running for your heart. Ek hardloop vir u hart. Dis wat aanbidding is. Waar jy die hart van God soek. En aanbidding kom in verskillende vorme. Prys en worship kom in verskillende forme. En ek wil jy met vanmôre baie mooi luister. En ek wil jy met 'n mindset change kry. En ek wil jy moet mooi luister, want dit is iets wat missing geraak in die kerk. Mense dink, dit is die vuur van God wat val as almal op en af spring en op en skop. Nee. Mense dink dit is, as jy, hoe louder die band, hoe louder die, nee. Weet jy wat maak praise and worship? Jou hart. Jou hart. En Markus hoofstuk 14, kry ons 'n baie bekende gedeelte, en ek gaan dit vanmôre, wil ek vir julle dit demonstreer, en ek lê met vanmôre luister. Markus hoofstuk 14, en ons gaan daar se lees vanaf vers 3, ons kry 'n baie bekende gedeelte in die woord, waar die sondares gekom het, en die voete van Jesus gesalf het. Ek het al baie preke oor hierdie onderwerp al gedoen. Maar ek wil jy met vanmôre iets raak sien, wat ek raak gesien het in hierdie gedeelte. Ons lees al vanaf vers 3. En toe hy in Betanië was, in die huis van Simon, die melaatse, terwyl hy aan tafel was. Nou, Simon die melaatse was 'n melaatse wat genees was. Nou, terwyl hy aan tafel was, kom daar 'n vrou met 'n albaste fles, met egte, baie kosbare nardesalf, en sy breek, let op wat gebeur, sy breek die albaste fles, en gooi dit op sy hoof uit. En daar was sommige wat by hulle verontwaardig was, en gesê het, waarvoor het hierdie verkwisting van die salf plaasgevind? Want dit kon vir meer as 300 pennings verkoop, en die geld aan die armes gegee geword het. En hulle het teen haar uitgevaar. Hoor mooi, wat het hulle gedoen? Is jy kranksinnig, is jy van jou kop af? Maar Jesus sê,
laat haar staan. Waarom val julle haar lastig? Sy het 'n goeie werk aan my gedoen. Want die armes het julle altyd by julle. En wanneer julle wil, kan julle aan hulle goed doen. Maar my het julle nie altyd nie. Wat sy kon, hoor wat sy sê, wat sy kon, het sy gedoen. Nie wat sy probeer het nie. Nie wat sy maar iets 'n punt probeer maak het nie. Wat sy kon, bedoelende van dis al wat sy kon, dis die hoogste wat sy kon doen. Het sy gedoen. Sy het vooruit al my liggaam vir die begrafnis gesalf. Voorwaar ek sê vir hulle oral, waar hierdie evangelie oor die hele wêreld verkondig word, sal daar ook gespreek word van wat sy gedoen het, tot 'n gedagtenis aan haar raai wat. Hierdie woorde is vervul. Dis opgeskryf in die woord van God. 2000 jaar terug het dit gebeur. En jy lees dit nou in jou Bybel. En Judas Iskariot, een van die 12 het na haar, die owerpriesters gegaan om hom aan hulle oor te lewer. Toe hulle dit hoor, as hulle baie bly en het beloof om hom geld te gee, en hy het toe 'n goeie geleentheid gesoek om hom oor te lewer. Nou ek lê jy moet nou mooi die prentjie verstaan. Nou ek het hier in my hande nou so albaste vlees. En gelukkig dankie tog ek hoef hier die albaste vlees te breek nie, want hy ding binne in, uit die parfuum binne in, maar om julle net 'n idee te gee, wat gebeur het is, sy het so albaste vlees gehad, daai vlees was geseël gewees, nou die Bybel praat van die salf, maar daai salf was 'n parfuum, en sy het hom gebreek, die albaste vlees gebreek, en as hy gebreek is, kan hy nie meer geseël word. Hulle het nie borreltjies en spreiborreltjies gehad soos ons nie. Ons het nou lekker spreiborreltjies hier binne wat jy nou kan insit. Maar hierdie vlesie, as hy gebreek was, hy was geseël om die parfuum te bewaar. En die parfuum, want dit was baie kosbaar. Dis ongelooflike duur parfuum gewees hierdie. En sy het die albaste vlees gebreek. Bedoelende van, sy kon niks terughou nie. Sy kon niks terugvat nie. Sy kon dit nie weer terugeis nie. Sy het die albaste vlees gebreek en het op sy hoof uitgegooi. En in 'n ander gedeelte, net of julle nou net 'n idee te gee, julle gaan op die live gaan dit nou nie ryk nie, maar net of julle 'n idee te gee, hierdie is baie duur. Julle sal nou die reuk kry. Hierdie was die parfuum wat sy gebruik het. Julle sal die reuk vang. Dit is die reuk. Die Bybel praat op 'n ander gedeelte waar hy sê die huis is vervul met die reuk. En julle gaan ruik hoe hierdie reuk gaan trek en hierdie huis gevul gaan word met hierdie reuk. 'n baie duur parfuum. Om vir julle 'n eerlike opinie te gee, dit was 'n jaar se salarisse werd wat sy gedoen het. Dit was haar belegging. Dit was haar, ek wil eintlik sê haar versekeringspolis. Dis hoekom hulle so kwaad vir haar was. Sy mal, hoekom gooi jy die parfuum uit? Dit kon verkoop geword, verstaan jy, dit is 'n jaar se salaris, 'n jaar se inkomste. Ek dink die mense begryp dit altyd nie. Weet jy, met dit in gedagte, dis baie moontlik om al vir jare rondom Jesus te wees. Bedoelende van in die kerk, in Bybelstudies, in die amp, maar om steeds nie regtig te ken nie. Om nie te weet wie hy is nie. Onder andere, kry ons hierdie gedeelte wat ons lees hier van 'n man genaamd Simon. Simon, die melaatse wat genees was. Hy was naby aan Jesus. Hy is na sy huis toe genooi. Jesus is na sy huis toe genooi. Die disippels was naby Jesus. Simon was naby Jesus. Daar was godsdienstige mense wat naby Jesus was. Ons kan reg deur sy bediening in die evangelie sien hoe die mense agter hom aangeloop. Maar net een persoon
in daardie hele huis het verstaan wie werklik voor haar gesit het. En dit was hierdie vrou. Daar's 'n verskil tussen mense wat net gewoond geraak het aan God en godsdiens en kerk hou en sing en Bybel lees en Bybelstudies en allerlei dinge. Daar's 'n verskil tussen daai tipe persoon en 'n persoon wat nog deur God aangeraak kan word. Hoor my wat ek sê. Daar's 'n verskil. Iemand wat deur God nog aangeraak kan word. Jy sien, hier sit Jesus in haar huis met Simon. Jesus is in sy huis. Hy's in sy teenwoordigheid. Die disippels is daar, maar hulle sien nie wie hy werklik is nie. Hulle het 'n totale ander mindset van Jesus. Dis van vir hulle maar net nog Jesus is maar net daar. En dis hoe baie mense se godsdienstige lewe vandag is. Hy sit in die kerk, Jesus is maar net daar. Hy is by die huis, Jesus is maar net daar. Hy sê, as hy moet sing, Jesus is maar net daar. As hy moet Bybel, Jesus is maar net daar. Waar hy moet werk, Jesus is maar net daar. Maar hy besef nie wie Jesus is nie. En as ek kyk na die tyd waarin ons leef, veral hierdie tyd waarin ons leef, is die gevaar van hierdie tyd nie net 'n afvallige wêreld en sonde en mense wat van die pad af raak nie. Weet jy wat is die grootste gevaar van die tyd waarin ons leef? En ek sien dit, en dis iets wat my opgeraak het, want daai video was nie baie jare terug geneem nie, dit was amper 18 jaar terug geneem, maar wat het verander? En almal vra altyd, wat het verander? Kan ek jou sê wat het verander? Dis wanneer mense sing, en wanneer mense in aanbidding ook kom, maar nie meer brand vir die Here nie. Wanneer hulle nie meer Jesus herken nie. Hulle ken hom, maar hulle herken hom nie meer nie. Dis wat fout gegaan het. Want, ek wil eintlik vir jou sê, wanneer ons hande oplig, kan jou hart nog steeds toe bly. Hoor mooi. Jy kan op en af spring, jou hart kan toe wees. Dit beteken nie, dit is hoe jy die Here prys nie. Jy maak dit 'n lawaai. As jou hart toe is, maak jy net 'n lawaai. Jy's 'n klinkende simbaal. 'n weergalmende stuk plaat. Want weet jy wat mense sing? Hulle brand nie meer vir aanbidding nie. Hulle lig hande op, maar die harte bly toe. Weet jy wat, dis wanneer mense nie meer uit die gees uit net spontaan God wil aanbid nie. Net wil net Jesus raak sien nie. Maar hulle moet aangepoor word. Hulle moet gemotiveer word om die Here te prys. Kom, lig nou jou hande. Kom, aanbid 'n bietjie die Here. Kom, sing nou 'n bietjie saam. Kom, doen dit nou 'n bietjie so. Waar is die persoon wat kom in sy hart en sê, Here, ek is hier vanmôre vir U. Geen nie om van enigiemand anders nie. My hart brand van begeerte om U net te loof en te prys. Om aan U net aanbidding te bring. Daar is nie meer aanbidding vanuit die gees nie. Dis lippetaal. Die hart is gesluit. Weet jy, ons leef in 'n tyd waar mense dink, en hierdie is nogal baie belangrik wat ek nou gaan sê. En ek sien dit in elke kerk waar ek beweeg. Letterlik. Ek sien dit in baie mense se lewens. Ons leef in 'n tyd waar God se teenwoordigheid
iets is wat eers deur iemand anders geskep moet word, voordat mense eers aanbid. Ons leef in 'n tyd waar daar eers 'n atmosfeer moet wees, waar daar eers hoe moet ek vir jou sê, daar moet iemand wees wat jou lei om in aanbidding te wees. En as dit nie gebeur nie, dan het daai kerk nie die gees van die Here nie. Dan het daai kerk nie, hey, waar's jy? Jy's veronderstel om die gees van die Here in jou te hê en saam hierin te bring. Hoor vanmôre wat ek vir jou sê. Ware aanbidding begin lank voor 'n kerkdiens. Ware aanbidding begin lank voor die eerste liedjie gesing word. Ware aanbidding begin lank voordat jy eers besluit hierdie oggend om op te staan om kerk toe te gaan. Ware aanbidding begin lank voor dit. En dit is wat verlore geraak het. Mense wat werklik honger is vir Jesus, wat werklik honger is vir sy teenwoordigheid, wag nie dat iemand hulle eers inlei in God se teenwoordigheid in nie. Raai wat, kan ek iets sê? Hulle kom reeds gebroke en honger vir die teenwoordigheid vir die Here. Hulle is reeds uitgestort om hom te kom aanbid. En wanneer die aanbidding begin vloei en wanneer dit begin, dit is wanneer hulle aanbidding uit hulle gees en uit hulle diepte sal uitkom. Ongeag wie daarvoor sing, ongeag wat se musiek gebruik word, ongeag, dis wat aanbidding is. Dis 'n persoonlike koneksie met die Here. En hier kry ons in hierdie gedeelte wat ons nou gelees het van hierdie vrou, nie net 'n gebeurtenis wat gebeur het, wat 'n vrou wat 'n albaste flesie gevat het en gebreek het en dit oor sy hoof uitgegooi het nie. Dit gaan eintlik oor iets baie meer. In hierdie gedeelte kan ons sien wat se persoon en wat se hart Jesus soek in die persoon. Dat hierdie vrou het 'n ander hart gehad as hulle almal. En dit is waar die verskil gekom het. Amen. Haar hart was anders. In die eerste plek is jou houding in God se teenwoordigheid. Jou houding wat jy openbaar in God se teenwoordigheid, hoor nou baie mooi. Verklap wat jy werklik van hom glo. Luister mooi wat ek hom vanmôre sê. As ons gaan kyk na hierdie hele verhaal wat nou gebeur het van hierdie vrou, julle kan so lank ooppak as Lukas 7. As jy gaan kyk na hierdie hele verhaal, die diepste deel, of die diepste wat ek lê met raak sien, van hierdie verhaal is nie net wat die vrou gedoen het, dat sy die albaste fles gebreek het, en dat sy Jesus se hoof gesalf het daarmee nie. Maar weet jy wat is iets wat ek lê met raak sien? En Jesus het dit ook gepertinent aangespreek in Lukas 7. Hulle almal het die vrou aangespreek. Maar Jesus spreek toe vir Simon aan. Want hy het Simon se gedagtes geken oor die vrou. En die diepste deel van hierdie gedeelte is wat Simon nie gedoen het nie. Wat sy wel gedoen het. En dit is wat baie mense mis van aanbidding. Wat Simon nie gedoen het. Hou nou die gedagte van mense wat gewoond geraak het aan Jesus. Jesus is maar net daar, maar hulle sien nie wie Jesus is nie. Hierdie vrou het iets raak gesien. En haar houding in sy teenwoordigheid het alles geopenbaar wat sy werklik van hom dink. En dieselfde met Simon. Simon se houding het geopenbaar wat hy werklik van Jesus gedink het. Lees daar in Lukas 7 vanaf vers 39. Hoor baie mooi.
Nou, Simon was 'n fariseer, julle gaan dit nou sien, en hy was so 'n fariseer was 'n godsdienstige man. Lukas 7 vanaf vers 39, hy sê, toe die fariseer het hom genooi dit sien, toe hy nou sien, wat sy nou maak met die parfuum, sê hy by homself, as hy 'n profeet was, sou hy geweet het wie en watter soort vrou dit is wat hom aanraak, want sy is 'n sondares. En Jesus antwoord en sê vir hom, Simon, ek het iets aan om jou te sê. En hy antwoord, meester, spreek. Hy sê toe, 'n sekere geldskieter het 2 skuldenaars gehad. Die een het 500 pennings geskuld en die ander 150. En omdat hulle niks gehad het om te betaal nie, het hy dit aan albei geskenk. Sê nou, wie van hulle sal hom die meeste lief hê? En Simon antwoord en sê, ek veronderstel die een aan wie hy die meeste geskenk het. En hy antwoord hom, jy het reg geoordeel. Daarop draai hy hom na die vrou en sê vir Simon, sien jy hierdie vrou? Ek het in jou huis gekom. Water het jy nie vir my voete gegee nie, maar sy het met haar trane my voete nat gemaak. En met die hare van haar hoof afgedroog. 'n soen het jy my nie gegee nie, maar sy het, vandat sy ingekom het, nie opgehou om my voete te soen nie. Met olie het jy my hoof nie gesalf nie, maar sy het my voete met salf gesalf. Met die duurste wat daar was, die beste wat daar was. Daarom sê ek vir jou, haar sondes wat baie is vergewe, want sy het baie, wat? Lief gehad. Maar hy vir wie weinig vergewe is, het weinig lief. Wat sê eintlik vir Simon? Jy het my nie regtig lief nie. Jou houding teenoor my wys vir my, Simon. Jy wil my net in jou huis hê. Jy wil net ek moet in jou teenwoordigheid wees. Jy wil net die reputasie hê. Jy wil net die naam dra. Jy wil maar net in die kerk wees. Jy wil maar net in die gemeente wees. Jy wil maar net daar wees. Jy wil maar net wys ek is 'n Christen. Jy wil maar net die mekkie van die plek wees. Maar wat sê hy hierso? Jy het my nie lief in jou hart is hier by my nie. Want jou houding, wat jy teenoor my geopenbaar het, verklap jou hart, Simon. Haar hart het iets anders te gewys. Weet jy, Simon het Jesus ontvang in sy huis. Hy het hom nie geëer nie. Hy het Jesus in sy huis gehad. In sy huis. Maar nie in sy hart nie. Net so kan jy in die kerk sit, jy kan in sy teenwoordigheid wees, maar hy kan nie in jou hart wees nie. Want jou houding in sy teenwoordigheid openbaar jou hart. Dis hard om dit te hoor, maar dis 'n feit. Vandag se tyd nog. Mense kan Bybels dra, kan dien selfs, kan op die rade sit, kan voorsang wees, kan in die amp staan, kan wie ook al wees. Hulle houding teenoor God en sy teenwoordigheid openbaar hulle hart. As hulle hart teenoor God koud is, wat sal aanbidding gaan nou wees? As jou hart teenoor God koud is, hoe gaan die aanbidding lyk? En weet jy wat, hierdie mense se houding, wat saam met Jesus daar in die vertrek was, hulle was in sy teenwoordigheid, maar hulle harte was koud. Hoekom? Kyk het hulle gereageer teenoor Jesus. Ek wil vir jou sê aanbidding, en praise and worship, en lofprysing, begin nie by die musiek nie. Dit begin nie by die oggend wanneer die band nou opslaan, ons het nie as 'n band nie, maar wanneer die band nou moet opslaan, of wanneer jy by die kerk kom, of die musiek begin speel, dis nie wanneer aanbidding begin nie. Weet jy wanneer begin aanbidding? By die openbaring, hoor mooi, van wie Jesus werklik vir jou is. Dis waar aanbidding begin. By die openbaring, wie Jesus werklik vir jou is. Dit het niks eers met die kerk uit te waai nie.
dit het niks met die diens uit te waai nie. Ja. Hallo. Dis waar ware aanbidding begin. Jy sien, vandag is dit maklik om in die kerk die foute soek. Hoekom gaan is die Gees nie meer in die kerk nie? Nee, hoekom is die Gees nie meer in jou nie? Hoekom is jy koud teenoor die aanbidding van die Here? Kom ek vra gou daai vraag. Jy kan church hop tot jy blou is. As jy koud is in jou gees teenoor Jesus, gaan jy hom nêrens vind nie. Iemand het my eendag gevra, watter kerk is die regte kerk? Toe sê ek vir hulle, die kerk waar die Gees van die Here is. En waar is dit? Waar is die Gees van die Here? In jou. Wie is die kerk? Ek en jy. Think about that. Aanbidding begin nie wanneer hy eerste band speel, die eerste noot begin sing, die eerste ding begin nie. Aanbidding begin by die openbaring wie Jesus vir jou is. Dink 'n bietjie, sien jouself hierdie prentjie in jou kop. Hier sit hulle in die huis van Simon. Waar het die aanbidding begin? Toe hy vrou daai huis instap. By hulle het hulle dit gesien. Maar raai wat? Vandag se tyd word dit goedkoop gemaak deur mense. Aanbidding word goedkoop gemaak. Mense raak onverskillig in sy teenwoordigheid. Mense is nie meer sensitief vir die beweeg van die Heilige Gees nie. As jy in aanbidding gaan van die Here, dis wanneer jy jou hart teenoor hom in eerbied oopmaak, wanneer jy jou hart teenoor die Here oopmaak. Wanneer jy besef met wie jy in aanbidding kom. Wanneer jy werklik jou gesindheid oor aanbidding verander, en weet jy, kom ek gaan vir jou eintlik 'n voorbeeld gee, want as jy besef met wie jy dit doen, dink gou, Simon hulle, die disippels almal het Jesus geken, maar onthou wat ek dan gesê het, sy het hom anders gesien. Sy het Jesus anders herken. Haar identifisering van Jesus was anders as hulle sin. En 'n goeie voorbeeld hiervan kan ons kry in Jesaja. Maak gou vir op in Jesaja 6. Jesaja, om vir julle die prentjie te illustreer wat ek vir jou probeer gee, sien die volgende. En ek wil hê jy moet luister na die woorde wat Jesaja gebruik het. En dan sal jy presies verstaan wat ek bedoel, as jy besef met wie jy in aanbidding tree. Met wie tree jy in aanbidding? Met God, né? Maar jou houding openbaar wat jy van God dink. Jesaja hoofstuk 6 vanaf vers 1, hoor gou wat gebeur. Hy sê, in die sterfjaar van koning Osia, het ek die Here sien sit op 'n hoë en verhewe troon. Hier sien Jesaja, hoor nou baie mooi. Ek gaan dit weer lees. In die sterfjaar van koning Osia het ek die Here sien sit op 'n hoë en verhewe troon. Terwyl sy somer die tempel gevul het, serafs het bo hom gestaan. Elkeen het 6 vlerke gehad, met 2 het hy sy aangesig bedek. En met 2 het hy sy voete bedek. En met 2 het hy gevlieg. En die een het die ander toegeroep en gesê, heilig, heilig, heilig is die Here van die leerskare. Jy kan nie as hierdie prentjie imagine in jou kop nie. Die hele aarde is vir sy heerlikheid vol. En die drumpelposte het gebewe van die geluid van die roepers en die huis het vol rook geword. Toe het ek gesê, kyk na Jesaja se reaksie op toe hy sien wie God is. Wee my, ek is verlore, want ek is 'n man onrein van lippe en woon onder 'n volk wat onrein van lippe is. Want my oë het die koning, die Here van die leerskare gesien. Ewe skielik te klap op Jesaja, kry hy die skok van sy lewe toe hy besef en hy sien wie God is.
dat hy besef, dis klaar met my. Maar een van die serafs het aan my toe gevlieg met 'n gloeiende kool op sy hand, wat hy met 'n tang in die altaar afgeneem het en in my mond daarmee aangeraak het. Hy sê, kyk, dit het jou lippe aangeraak, het jou skuld is weg en jou sondes versoen. Toe Jesaja God sien, het sy houding onmiddellik verander. Weet jy, ons kry nog so 'n voorbeeld in die Bybel, ek gaan dit nie nou lees nie, maar toe Israel by Sinaï gekom het, en hulle met Moses so in stryd was, en hulle sê, maar hoekom praat die Here nie met jou alleen, laat God met ons ontmoet, en die Here het gesê, goed, hy sal met hulle ontmoet in die kamp. En hulle moes hulle self gereed gemaak het, en die kamp gereinig het, en as men toe God neerdal, toe kry hulle die skok van hulle lewe. Dis wie God is. Met watter houding, met watter hart, aanbid jy daai God? Jou houding teenoor God verklap wat jy van hom dink. Maak het sin wat ek probeer sê? Die dag wanneer jy besef wie God is, hoe groot en almagtig hy is, verander jou hele houding oor aanbidding en lofpryse. Daar gaan jy agterkom, het gaan nie oor hoe hard jy hande geklap het, hoe hoog jy gespring het. Het gaan nie oor hoe jy hard jy gesing het en hoe alles het nie. Ewe skielik is daar 'n verandering in jou hart, jou houding change totaal en al. Jy sien, baie mense vandag het nog godsdiens, maar nie ontzag vir die Here nie. Hulle het nie ontzag vir die Heilige Gees nie. Hulle het nie ontzag vir God se woord nie. Hulle het nie ontzag vir God se teenwoordigheid nie. Dis maar vir hulle, ons is maar hier in die kerk. Dan vra hulle van my, hoekom beweeg die Gees nie meer soos wat hy beweeg het 20, 30 jaar terug nie. Nee, die fout is mos die pastoor. Die fout is mos die kerk. Die fout is die voorsangers. Weet jy wat is die fout? 'n Hart wat nie meer God erken nie. En God erken nie. Dis waar die verskil kom. Dis oppervlakkige aanbidding wat veroorsaak word, ek wil eintlik sê, wanneer daar nie meer gesag is nie. Wanneer daar nie meer daai erkenning van wie God is nie. En weet jy wat, jou aanbidding, daai oppervlakkige aanbidding, word weer ook 'n refleksie van jou lewenswandel. Want dit is ook hoe jy in jou lewenswandel gaan wees. Ware aanbidding begin nie in die kerk nie, ek het dit nou ook gesê, of in die samekoms nie. Dit begin nog voordat jy hier opdaag. Net interessant, hierdie vrou het nie net toevallig emosioneel geraak toe sy vir Jesus gesien het nie. Hoor gou mooi, dink gou 'n bietjie mooi. Sy het daar aangekom alreeds met die albasterfles. Sy het daar aangekom, al klaar besluit, al klaar voorberei, al klaar haar hart uitgestort voor God. Sy het al klaar, voordat sy in die teenwoordigheid van Jesus gekom het, het sy al klaar, voordat sy haar vertrek binne gestap het sy al haar klaar haar offer aan die Here gegee. Sy het daar met die albasterfles opgedaag. Sy het nie die albasterfles daar gekry nie. Sy moes reeds geweet het dat sy dit gaan gee. Sy moes reeds geweet het en besluit het. Reeds uiteindelik alreeds in die Gees al gedoen het. En daai was net 'n refleksie van dit wat sy reeds gedoen het. Baie mense kom vandag kerk toe. En ek het dit dan nou gesê en verwag dat iemand anders hulle in aanbidding moet lei. En daai persoon moet jou in die teenwoordigheid van God indruk. En jy forceer, papi. Jy wil nie in nie, maar jy moet in.
Dan moet jy inforceer. Kom nou, sing nou saam, lig nou jou hande, aanbid 'n bietjie die Here. Hoeveel keer wil julle dit? Aanbid net 'n bietjie die Here. Staan net daar waar jy is, prys hom met 'n bietjie, doen net bietjie iets, come on, kry net 'n bietjie 'n lewe. Besef net wat jy besig is om te doen. Dan stap jy uit, ek het niks ontvang en die diens was nie vir my nie, dit was boring, weet jy, die musiek was alweer nie lekker nie, ons het alweer dieselfde ou koortjies gesing. Jy kon net sê wel by die huis gebly het. Wat soek jy hier? Wat soek jy hier? Wat soek jy hier? Bly by die huis. Jy mors jou tyd hier. Weet jy wat, ek klink kras vanmôre, I'm gonna call a spade a spade. Ek kry daai vraag amper elke dag, wat is anders? Dis wat anders is. Jou houding is anders. Weet jy wat, dis baie maklik om die fout te gaan soek op ander plekke. Maar nooit daai vinger na myself te draai en te sê, hoekom kom ek nie in teenwoordigheid van die Here nie? Mense wag vir die regte liedjie om op te kom. Mense wag vir die regte atmosfeer. Mense wag vir die regte feeling. Kyk, ek moet eers hoendervleise kry. Hulle wag vir die regte atmosfeer, die regte feeling, die regte liedjie, die regte tone, jy weet. Dis waar jy totaal en al die punt mis. Jy mis die punt. Ware aanbidders, hoor mooi wat ek nou gaan sê, ware aanbidders kom reeds honger om God te ontmoet. Hulle kom reeds ingebid, reeds gereed, reeds met 'n verwagting. Weet jy wat? As hulle inkom en mense groet mekaar en sê, dit is niks. Want die Gees is klaar gekonnekt met die Here. En weet jy wat jy doen in die tye wanneer jy nie in die diens is nie? Ek wil jou gou vra, hoe lyk jou aanbidding by die huis? Hoe lyk jou aanbidding by die huis? Hoe lyk jou aanbidding by die werksplek? Hoe lyk jou aanbidding waar jy jou dag vir dag bevind? Wat doen jy in die tye wat jy nie in die kerk is nie? Wat doen jy daar buite? Wat doen jy op 'n Saterdag aand? Wat doen jy op 'n Saterdag? Voor 'n diens. Weet jy, is my so ironies. En ek wil met kerke praat en kerkrade. As jy voorsangers het en leiers het daar in jou kerk wat die aanbidding lei, en op 'n Saterdag aand is dit sokkie bokkie, lei jou klokkie, hier 'n biertjie, daar 'n dit, daar 'n dat. Jy hoort nie op. Jy hoort nie in daai aanbidding span nie. Pastore kry 'n ruggraat. Jaag hy ouens daar af. Wat doen jy op 'n Saterdag aand? As jy nie ingebid is op 'n Saterdag aand, as jy nie vooraf afgesonder het nie, hoekom moet die pastore afsonder? Saterdag hulle allerlei dinge gaan doen. Sondagoggend dan wil hulle handjies ophef. Met 'n babbelas asem, met 'n die Heilige Gees is so sensitief. Wanneer die Gees in die teenwoordigheid van die Here opdaag, moenie jy die een wees wat die Gees se werking blokkeer nie. Amen. En ek wil vir jou sê, aanbidding begin lank voor die diens. Hoe daag jy op by die kerk? Hoe daag jy hier op? Weet jy wat, as jy nie ingebid, honger vir die Here, by die diens aankom nie, weet jy wat, doen my 'n guns. Ek gaan nou baie radikaal klink, ek weet ek gaan baie WhatsApps kry hierna. Doen my 'n guns, gaan spring vir jou bak popcorn, bring jou lazy boy saam, sit hom agter, kom eet jou popcorn terwyl jy soos 'n movie kyk, want die diens gaan vir jou niks beteken nie. As jy nie met 'n honger in jou gees na die Here soek nie, gaan jy hom ook nie vind nie.
Jy sien, daai vrou het opgedaag met haar alabaster fles. Sy het opgedaag met haar lofoffer. Sy het opgedaag met haar hart, wat al reeds uitgestort was. Toe sy in sy teenwoordigheid kom, as jy weer die skrif gaan lees op ander gedeeltes, sê sy het sy bitterlik begin ween. Ek sê nie jy moet huil as jy inkom nie. Ek bedoel net, sy het bitterlik geween, want sy het besef, onthou, daar was genade aan haar gegee, van Jesus af. Sy het hom lief gehad, hoor mooi, sy het hom lief gehad. Dit was die grootste wat sy kon gee. Gaan nie net oor besittings nie. Dit was 'n simbool, Here, dis wat U vir my beteken. Haar gee was ook 'n refleksie van haar verhouding, aan haar houding teenoor Jesus. En dit gaan nie net oor die gee nie, dit gaan oor die hart, wat sy gebring het. Ek hoop dit maak sin wat ek hier probeer sê. Jy kom nie in sy teenwoordigheid in, net om later eers in aanbidding te kom nie. Jy kom aanbiddend in sy teenwoordigheid in. Probleem met baie mense vandag is, hulle is voorbereid vir baie en vir alles, maar nie om God te ontmoet nie. Weet jy, jy maak gereed vir werk, om werk toe te gaan. Jy maak gereed vir mense. As jy tof en jy tooi, jy kom in gereedheid, jy kry jouself reg, jy doen elke ding reg, vir 'n vergadering, vir 'n funksie, vir 'n dit. Want jy gaan met daai verwagting, jy gaan met daai, maar ons doen dit nie as ons na die Here toe kom nie, né? Ons doen dit glad nie as ons na die Here toe kom nie. Mense berei nie hulle harte voor vir God se teenwoordigheid nie. Ware aanbidding begin eers vooraf waar jy jou hart ondersoek. Waar jy jou gesindheid ondersoek. Waar jy jou gesindheid onderwerp aan God se gesag. Waar jy jou sonde neerlê. Waar jy jou hart reinig, waar jy jou attitude verander, waar jy jou gedagtes rig op Christus, waar jy met verwagting kom om te sê, Here, ek kom vandag om U te ontmoet. Weet jy wat, God se teenwoordigheid is nie iets wat jy lig moet hanteer nie. Ek wil vir jou gou iets wys in die woord, gaan na Prediker toe, dan Prediker 4. Ek gaan net vir jou een sinnetjie lees. Ek sê ons, we read a chapter today to keep the devil away, en ons lees oor hierdie goed. Ek wil een sinnetjie lees wat hy geskryf het. Een sinnetjie. En daai sinnetjie som eintlik alles op wat ek vanmôre sê. Prediker 4. Prediker. Ek gaan die eerste sinnetjie lees in vers 17. Hoor gou wat sê hy. Gee ag op jou voet as jy na die huis van God gaan. Hoor my wat hy sê. Gee ag op jou voet as jy na die huis van God gaan. Let op hoe jy na die huis van God gaan. Gee ag op jou voet as jy na die huis van God gaan. Wat doen jy met jou voete? Jy loop. Let op na jou weg, na jou wandeling. Let op, hoe gaan jy in die teenwoordigheid van God ingaan? Daardie vrou het nie opgedaag, net om iets te ontvang nie. Weet jy wat het sy gedoen? Sy het opgedaag om haarself te gee. Sy het opgedaag om haarself te gee. Weet jy wat doen ons vandag in die kerk? Ek het niks vandag in die diens ontvang nie. Ag, die prys was nie my so lekker nie. Ag, ek sal weer die woorde liedjies sing. Ag, weet jy wat, ek. Jy's nie hier vir jou nie. Jy's nie hier vir jou nie. Hoor mooi. Jy's hier vir God. Jy's hier om sy hart te hoor. Die woord wat gepredik word, is hier om jou terug en te leer wat God se wil is, wat God se woord is, wat sy leiding is in jou lewe. Weet jy hoeveel mense se lewens uit mekaar, wat noem hulle my Here, Here, maar julle doen nie wat ek sê nie.
Jy hoor preek, dan preek, dan preek, dan preek, jy pas dit nie toe nie, wat doen jy in die kerk? Wat soek jy dan in die kerk? As jy dit nie toepas nie. Jy mors jou tyd. Wat kom doen jy in die kerk as jy nie God wil aanbid nie? Sit dan by jou huis, kyk TV. Hoor jy wat ek vandag vir jou sê? Ek klink kras vanmôre en ek weet, pastor gaan vir nee, gaan al die tiende betalers weg, ja. So wat, laat hulle by die huis bly. God sal voorsien op 'n ander manier. Hy sal die kraaie stuur vir Elia. Weet jy, vandag moet ons bietjie oppas met wie ons te doen. Almal wil graag hemel toe gaan. Wat gaan jy in die hemel doen? Jy gelees wat doen hulle in die hemel? Lees 'n bietjie wat doen hulle in Openbaring aan die hemel. Hulle staan voor sy troon dag en nag en hulle sing heilig, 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 hulle is aan aanbidding. Dag en nag. As jy dit nie eens op die aarde kan doen nie, hoe wil jy dit daar gaan doen? Sy het nie opgedaag net om iets te ontvang nie, sy het opgedaag om iets te gee, sy het haarself kom gee. En dis die verskil tussen 'n bywoner en 'n aanbidder. Jy kan 'n kerk bywoner wees of jy kan 'n aanbidder wees. En weet jy, ware aanbidding is nie net 'n liedjie wat ons sing en ons bid nie. Ware aanbidding is 'n lewe wat uitgegiet word vir God. Daardie vrou het nie iets gesing nie. Sy het er aangekom en handjies geklap en gekoordans en alles. Weet jy wat sy gedoen? Sy het daar ingekom en sy het iets gebring. Sy het haar hart gebring. Dis wat ware aanbidding is. Ons dink baie maklik. Aanbidding is net atmosfeer. Is net 'n mooi stem, is net mooi emosies, is net mooi musiek. In die Bybel, as ons gaan kyk, gaan ons sien aanbidding, ware aanbidding is oorgawe. Waar jy oorgegee is aan die Here. Dis wat Romeine 12 sê, vers 1, ek vermaan julle dan broeders, hoor mooi, by die ontferming van God, dat julle julle liggame stel as 'n lewende, heilige en aan God 'n welgevallige offer. Dit is julle redelike godsdiens. Dit is julle redelike godsdiens. Dit is die minste wat jy, dit is the minimum. Perk jouself. Ware aanbidding gaan begin gebeur wanneer gehoorsaamheid belangriker raak as gemak. Mense moet uit hulle comfort zones uitkom. Wanneer heiligheid belangriker raak as gewildheid. Hoor mooi. Wanneer Jesus belangriker raak as jou eie wil en jou eie ego. Dis wanneer ware aanbidding begin. Jy kan, ek het nou gesê, dis moontlik. Jy kan hard sing, jy kan hardhande klap, jy kan op en af spring, jy kan op en af hardloop, jy kan alles doen. Dis nie te sê jy is besig met ware aanbidding nie. Amen. Daai is dit alles uitvloeisels van ware aanbidding. Dis iets wat ek raak gesien het in daai video. Dis nie die feit dat hulle gekoordans het. Is die feit dat hulle hande geklap het. Is die feit dat hulle loud was, dat hulle loud gesing het nie. Weet jy wat het ek raak gesien? Hulle harte. Gaan kyk weer daai video. Dan kyk jy die attitude. Daar was mense uit die gemeente, so wat die Silvera gestaan het. Maar dan gaan sien jy die, wat werklik die Here gesoek het. Niemand het hulle gesê gaan join nie, niemand het gesê gaan spring, niemand het gesê gaan klap aan nie, niemand het gesê kom aanbid nie. Hulle het nie 'n saak met enigiemand gehad nie. They were overflowing with the joy of the Lord. En aanbidding. Baie van die mense het nie eens gesing nie, jy kan net sien hulle het dit geaanbid. Dit is wat die kerk verskillend gedoen het. Harte wat anders was. Harte wat anders was. Weet jy wat in vandag se tyd?
wil ek vir jou eintlik sê die harte het verkoel, want God sê vir ons in sy woord, in Matteus 15, sê van vers 8, hierdie volk nader my met hulle mond en eer my met die lippe, maar hulle harte is ver van my af. Hulle harte is ver van my af. Wat is belangriker vir jou in jou lewe as God? As ek eerlik met jou moet wees, en jy moet eerlik wees, ek kon vanmôre vir jou 'n lekker feel-good preek gegee het. Ek kon vanmôre vir jou 'n bemoediging gegee het. Ek kon jou vanmôre gebless het. Wat verander dit aan jou aanbidding? Weet jy, wanneer jy begin sê, wanneer jou attitude begin sê, Here, U verdien my alles. U is my alles. My dade, my hart, my gedagtes, U is my lewe. Dis wanneer ware aanbidding begin. Dis waar die ware aanbidding gaan kry. Die enigste verskil is in die kerk, hoef jy dit nie alleen te doen nie. Jy het ander wat saam met jou kan doen. Dis die enigste difference. Jy sien, die albaster kruik moes breek, sodat daai parfuum kon uitkom. Hy was geseël. Hy moes breek. Sy het hom nie versigtig oopgemaak nie. Sy het hom oopgebreek. En toe het sy dit uitgegiet oor hom. En daai gebroke kruik kon nie weer herstel geword het nie. Die olie moes uitgegiet geword het. Sy kon dit nie terugsit nie, sy kon dit nie terughou nie. Wat sê dit vir jou? Sy het 'n volle offer gebring. Sy het 'n volle offer gebring. Die salf was daar. Ek wil vir jou sê, jy kan ook versê, maar ek kan nie so aanbid nie, ek kan nie so nie. Weet jy wat? Hoor gou mooi, die salf is daar. Maar dit moet oopgebreek word. Dit sal uitkom as die kruik gebreek word. Baie mense, en ek kyk baie so in die gemeente is, dra gawes, dra potensiaal, dra 'n salwing van die Here, dra die roeping van die Here in hulle lewe, maar niks vloei uit hulle lewe uit nie. Hoekom nie? Want hulle beskerm nog hulle self, hulle beskerm nog die kruik, hulle beskerm nog die vlees, die eie ek. Hulle beskerm nog die trots wat nog beheer wil hou. Hulle beskerm nog hulle eie beheer. En weet jy wat, God gebruik nie net 'n mens se talente nie, hy gebruik gebroke mense, as ek dit so kan sê. Nie een van ons wat hier sit is volmaak nie. Maar weet jy wat, daar is sekere geure, ek wil dit nou so op 'n mooi manier sê, daar is sekere geure van Jesus, sekere elemente, sekere gawes, dinge wat die Here jou gegee het, wat nie uit jou lewe uit sal vloei, totdat jy die eie ek afsterf nie. Totdat jy die eie ek breek, en sê, Here, ek giet myself voor U. As jy gaan terughou, om jouself toe te sluit, vir aanbidding vir die Here, as jy jouself gaan toesluit, gaan wegvat van dit af, as jy jouself gaan weerhou daarvan, ontneem jy eintlik net jouself van 'n blessing. Ontneem jy eintlik net jouself van ware aanbidding, van dit wat Jesus wil gebruik. Jy sien, daai vrou het 'n baie groot getuienis in haar lewe gedra. Sy het een daad gedoen van ware aanbidding. En dit is opgeskryf in God se woord. Tot vandag toe. Tot getuienis van wat ware aanbidding is. Kan jy vir jouself dink?
Baie mense sal ware aanbidding verkeerd verstaan. Maar Jesus noem dit eintlik mooi. Die oomblik dat die vrou daai kruik breek, wat sê hulle vir haar? Is jy van jou kop af? Is jy mal? Dis 'n vermorsing, dis 'n verkwisting. Jy mors jou tyd, dis onprakties. Ek wil sê die vlees van 'n mens verstaan nooit dit wat werklik lief is vir Jesus, of wat liefde vir Jesus beteken nie. Jou vlees gaan dit nooit verstaan nie. As jy gaan oop by Markus 14 gehou. Wat van die beste van alles is, toe hulle so teen haar uitvaar, aan Markus 14, vir die mense het hulle gesê, dis te ekstreem. Ek vat nou maar my woorde. Dis te ekstreem wat jy nou gedoen het. Dis nie dit moet wees nie. Dis nie hoe jy God moet aanbid nie. Wat doen jy? Dis 'n verkwisting. Jy mors jou tyd. Weet jy wat sê Jesus? Nou vers 4 van Markus 14 vanaf vers 4. Hy sê, daar was sommige van hulle wat by hulle self verontwaardig was en gesê, waarvoor het hierdie verkwisting van die salf plaasgevind? Jy sien, vir hulle was dit 'n verkwisting. Want hulle houding het Jesus nie waardevol geag nie. Want dit kon vir meer as 300 pennies verkoop en die geld in die armes gegee geword het en hulle teen haar uitgevaar. Hulle teen haar uitgevaar. Raai wat? Baie mense vandag is so selfbewus oor wat mense gaan sê, wat mense gaan dink. Jy weet daai kruik breekbel. Want doordat sê Jesus, maar Jesus sê, laat haar staan. Waarom val julle haar lastig? Sy het 'n goeie werk aan my gedoen. Want hoekom hy sien die ware hart. Wat mense ekstreem noem, wat het Jesus genoem? Mooi. Dis mooi, laat haar staan. Jy sien, dit is wat Jesus soek. En toe die vrou aanbid het, weet jy wat so interessant? Toe sy daai kruik gebreek het, toe ek nou daai parfuum gespuit het, julle gryk. Johannes 12 vers 3, hy sê, ek gaan dit net vir julle lees, Maria het 'n pond egte baie kosbaar nardsalf geneem, die voete van Jesus gesalf en sy voete afgedroog met haar hare, en dan sê hy, die huis is vervul met die reuk van die salf. Toe sy daai kruik breek, julle geryk dat ek dit gespuit het, die reuk het versprei. Ek weet nie of julle daar agter kon ryk nie. Ware aanbidding beïnvloed altyd ander mense. Hoor wat ek vandag vir jou sê. Een persoon in ware aanbidding beïnvloed altyd die hele huis. Die grootste bewys dat iemand God ontmoet het, is nie hoe hartlik geskreeu of hoe hartlik gesing het of hoe hartlik wat nie, of afgesjou het nie, as ek het so kan noem. Die grootste bewys is 'n veranderde lewe. Jy weet, ware aanbidding verander jou lewe. Jy dink nie meer dieselfde nie. Jy voel nie meer dieselfde nie. Jy tree nie meer dieselfde op nie. Dis ware aanbidding. En wat soek Jesus? Ware aanbidding. Weet jy, daai vrou het nie 'n scene gemaak nie. Gaan lees bietjie in Johannes. Sy het ingekom in die huis, sy het agter hom gestaan, sy het stil gestaan, sy het niemand lastig geval nie. Sy het geween. Sy het na hom toe gegaan. Sy voete gesalf. Nou seker is verkeerd om hande te klap en te sing en goed. Nee, ek is Pinkster. Glo my. Hoor wat ek vir jou sê. Daar is net 'n uitvloeisel van wat werklik. Jy kan hande klap so hard as jy wil, maar as jou gees, as jou hart nie connect is met God nie, is dit nie ware aanbidding nie. Is nie ware lofprysing nie. Dis maar net 'n scene wat jy maak. Dis maar net 'n lawaai wat jy maak. Hoor jy wat ek vanmôre vir jou sê? Ware aanbidding is wanneer
Jy nie voorgesê word, ag, aanbid 'n bietjie die Here. Gee hom 'n bietjie eer nie. Bid 'n bietjie net nie. Weet jy wat, ware aanbidding wag nie vir die musiek nie. Ware aanbidding wag nie vir die voorsanger nie. Ware aanbidding wag nie vir ware aanbidding gebeur wanneer jy spontaan God aanbid omdat jy hom liefhet. Die res is 'n bysaak. Die musiek is daar om jou te help. As jy wil lofprys, om te lofprys. Is net om te verwoord wat jy sê, wat jy voel. Dis al wat dit is. God woon onder die lofsange van sy volk, want hoekom hulle harte moet by hom wees. Kan ek vir jou sê, daai vrou daai dag, nie net 'n kruik met olie gebreek nie. Sy het haar hart gebreek. Dis waar die verskil gekom het. Toe ek daai advertensiekie, daai grapie nou, daai dingetjie uitsit op die groep, en ek kyk die mense se reaksies. Toe sien ek daai ding wat kort kom. Die hart vir aanbidding is nie daar nie. En dit is hoekom die ding in vandag se tyd so is dat die kerke nie meer die gees van God beleef, soos daai tyd waar hulle gebroken gekom het voor die Here, hulle hart uitgestort het in aanbidding vir wie God is nie. Sy het vir Jesus geëer. Sy het haar hart voor sy voete neerkom lê, haar alles aan hom oorgegee. In dankbaarheid, in verering vir wie hy is. En dit is wat jy jouself dan moet afvra. Hoe kom jy in God se teenwoordigheid in? Hoe kom jy in God se teenwoordigheid in? Kom jy onvoorbereid in? Kom jy halfhartig in? Kom jy maar net omdat dit maar net 'n diens is? Kom jy maar net in omdat die pastoor op die groep gesê het, dis laksheid. Waarom kom jy kerk toe? Het jy gewoond geraak aan Jesus? Is nie regtig lus gewees daarvoor jy met mag gekom? Met 'n verkeerde gesindheid. Kan ek vir jou iets sê? As jy met so gesindheid kom, wat gaan dit jou baat? Of kom jy met iemand, soos iemand, wat reeds besluit het, Jesus verdien my alles. En hy gaan my alles kry. En ek gee nie om. Wie wat doen, wie wat sê, wat se musiek speel, hoe hard, hoe luid, wie wat. Ek kom in, Here, ek is hier vir u. Ek is hier vandag vir u. En waar ek al uitstap, vra ek, Here, weet julle wat is my gebed? En ek sê dit nie, ek deel persoonlik met julle. Na elke preek, julle is huis toe, dan sit ek alleen nog hier agter, en as ek besig om alles af te sit, reg te kry, en so aan. Dan vra ek vir die Here, Here, is die woord wat ek gebring het vandag, was dit reg vir u? Was dit aanvaarbaar vir u? Was dit is dit die beste wat ek vir u kon doen vandag? En dis wat my saak maak, nie of ek gedink het is 'n goeie preek. Ek kan nie preek om my lewe te red nie. Daar is baie predikers wat briljant wil preek, wat regtig briljante predikers is. Maar wat ek doen as ek hier sit, dan dink ek, Here, ek vra u net, is u tevrede? Het ek die boodskap tuis gebring en deurgebring, soos wat u wou gehad het ek het moes doen? Het ek nou die beste van my vermoë probeer, om het vir mense verstaanbaar te maak? Dis wat belangrik is, Here, is u tevrede? En wanneer jy uitstap, moet jy nie vir die Here vra, moet jy nie uitstap en sê, ag, vandag was die diens nie vir my nie. Ag nee, vandag was die diens maar vir my boring. Ag, weet jy, daai ou wat so geraas het in die kerk, daai kind wat so op en af gehardloop het, weet jy, ja, ek weet, sulke goed is sterend. Kom ek in aanbidding vir jou? Of kom ek kerk toe vir die Here? Kom ek kerk toe soos iemand wat reeds besluit het, Here,
U verdien my alles. Ek sal my beste gee. Weet jy wat, ware aanbidders wag nie dat iemand hulle God se teenwoordigheid inlei nie. Wat ek vanaf vir jou sê? Hulle wag nie vir iemand om hulle in te druk in die teenwoordigheid van die Here nie. Ek kan jou nie force daarin nie. 'n ware aanbidder kom reeds honger, kom reeds met daai verwagting, kom reeds met die mentaliteit, Here, wanneer die aanbidding begin, ongeag hoe wat gebeur, my oë is gefestig op Jesus. Ongeag, as ek by die kerk aankom, en daar sit mense en praat, whatever, is my worry nie. My fokus is daar, of ek nie belangstel in wat jy vir my sê nie. Ek hoor, maar my mind is op 'n ander plek. Weet jy wat ek vir jou sê? Wanneer iemand Jesus werklik sien, werklik raak sien, hou hulle terug om op te hou. Ek wil eintlik so te sê. Jy giet uit, jy gee, jy breek oop, jy leef oorgegee. Nie net met mooi lang gebede nie. Jy kan, mense dink ook aanbidding is as hier sulke lang, nee. Jesus sê dit gaan oor jou hart. Waarvan 'n hart van oorloop. Nee. Waarvan 'n hart van oorloop, moet die liefde van God wees. Die liefde vir hom. As jou liefde vir Jesus oorloop uit jou hart uit, weet jy wat gaan met jou aanbidding gebeur? Dit gaan totally verander. Weet jy wat gaan in jou huis gebeur? Weet jy dat die statistiek, hierdie statistiek wat ek nou vir julle gee, as daar een persoon, ek het nou gepraat, as een persoon waar kan aanbidding is, die reuk versprei deur die huis. Dit is statistiek bewys, as die man, byvoorbeeld die hoof van die huis, as hy tot bekering kom, sal die res van sy gesin ook tot bekering kom. Hy is die een wat die geur moet dra. Ek wil vir jou sê, jy mag dalk in jou huis die enigste een wees wat God aanbid. Jy mag dalk die enigste een wees in jou huis wat die Here se aangesig soek. Hou aan daarmee. Hou aan daarmee. Die reuk sal versprei. Jy hoor wat ek vir jou sê. Ek gaan afsluit met 'n gebed. Maak vir jou op Psalm 100. Ons sing hy liedjie mos gewoonlik in die kerk, I will enter his gates with thanksgiving in my heart. Hoor wat jy sing? I will enter his courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for he has made me glad. Hoor wat jy sing? I will enter his gates with thanksgiving in my heart. Waar is thanksgiving al begin? Nog voordat jy by die poorte was. I will enter his gates with thanksgiving. Ek bring my erdekruik na sy troon toe. I will enter his courts with praise. Waar het die prys al begin? Nog voordat ek in sy poorte gegaan het. I will say this is the day that the Lord has made. Wanneer begin dit? Die heel eerste ding as jy jou oë oopmaak. I will say this is the day that the Lord has made. Wat is die eerste ding wat jy doen wanneer jy jou oë oopmaak? Jy kom in aanbidding. Nee, weet jy wat doen ons? Ek is wakker. Cellfoon, Facebook, WhatsApp. Wie kry jou aanbidding? I will say this is the Lord that the day has made. I will rejoice for he has made me glad. Psalm 100, ons lees daar hele Psalm van vers 1 tot 5 en ek sluit af met hom. Psalm by die lofoffer. Juig voor die Here, o ganse aarde. Hoor jy wat sê hy? Juig voor die Here. Hoe juig 'n mens? Hoe juig 'n mens? Yay! Maar as jy bokke speel, dan lig hy dak. Dan hoor die bure jou 6 blokke verder.
Maar as nou die Here kom en sê, juig voor die Here o ganse aarde. Dien die Here met blydskap. Hey, raai 'n bietjie wat. As jy praise and worship, lyk tog lus om dit te doen. Hoekom praise and worship as jy nie bly is om die Here te praise and worship nie? Jy moet ook nie aansit nie. Hoor jy wat ek vir jou sê? Dis waaroor die hele preek vandag gaan. As jy regtig bly is in jou hart oor die Here, as jy regtig iets voel vir God, weet jy wat, die uitvloeisel sal daarvan wees. Dis wat ek sê, gaan kyk weer daai videoetjie. Ek sien dit raak. Ek het nie gekyk na die koordans nie. Ek het nie gekyk na die hande geklap nie. Ek het nie gekyk na hoe hulle op en af gespring het nie. Weet jy, dis een ding wat ek geleer het, ek gaan dit doen. Dit is dat ek het in my post gesê, ek mis my, toe ek daai video sien, sê ek, Here, ek mis my daanlede. Ek mis dit. Weet jy wat ek geleer het aanbidding is? Daar. Nie om te hop en spring en te klap en te alles nie. Daar was party daar waar daar nie eens 'n preek was nie. Dan was die lofprysing so. Die pastoor gesê, weet jy wat ek preek is vandag? Ons gaan vandag aanbid ons nie. En die mense loop hulle aangesigte voor die Here. En dit is dit is 'n anderste. Dis wat dit was. En niemand het vir hulle gesê gaan doen dit nie. The Spirit just flowed. Maar weet jy wat is die gesindheid waarmee hulle inkom in die kerk? Ek weet nie as jy ek wil julle aanraai, gaan besoek 'n lede in Christus. As jy inkom in daai kerk, as jy sien, dit is my altyd net so wat uitgestaan het. Dit is my so mooi gewees. Hulle gaan sit nie op daai stoel voordat jy ander sê, jy gaan sit nie op daai stoel voordat jy gekniel het. Hulle kniel voor daai stoel. Hulle bid eers. Voorlees gaan sit. Die manne gaan lê op hulle aangesigte op die grond daar voor die Here. Hulle soek die Here. Die mense kan kuier, hulle kan praat, maar weet jy wat doen hulle dit? Daar buite. Hulle is welkom. Maar waar hulle God se aangesig gaan soek, as jy daar instap, dan soek jy God se aangesig. Dan weet jy ek is hier vir die Here. Weet jy, dan kom die band in. Dan begin hulle sien, jy weet maar so wat almal aankom. Die eerste overal is by die band, hy begin al te speel. Maak nie saak wat nie. Al is dit hoe wat, hy begin speel. Die ouens met die band so wat hulle opdaag, pop hulle maar net in. Ja, dan begin hulle maar net. En voordat jy sien, niemand sê vir hulle kom ons begin die diens nie. Niemand sê vir hulle kom ons begin praise and worship nie. Dit is spontaan. Net soos wat inkom, begin dit spontaan. En hulle gaan aan. En weet jy, op die einde van die dag, dis die gees van die Here beweeg. Want die mense wat daar is, wil daar wees. Die mense wat aanbid, is die mense wat wil aanbid. Die mense wat God wil prys, wil God prys. Ja, ek weet, kan ek vir een ding vertel? Ek weet, party daar voel het vir 'n mens. Here, ek voel nie vandag om te sing nie. Ek voel vandag swaar in my gemoed. Ek voel vandag, Here, ek het seer. Ek is teleurgesteld, ek het moeilikhede, ek het probleme, ek het stryd. Here, ek voel nie om te sing nie. Weet jy die woord van die Here te antwoord? Put on the garment of praise for the spirit of heaviness. Begin te lofprys en jy gaan sien hoe die kettings van neergedruktheid, van depressie, van vrees, hoe dit van jou afval. Want lofprysing maak jou vry. Want lofprysing is die hoogste agting, aanbidding wat ek die Here kan gee. Ek maak hom groot. En weet jy wat gebeur met my probleme? Ewe skielik lyk my probleme soos dinky toys. Because my God is greater than all. Psalm 100 vers 1, Psalm by die lofoffer, juig voor die Here o ganse aarde, dien die Here met blydskap, kom voor sy aangesig met gejubel. So weet jy so, ek gaan daar stop. Dit beteken nie in die kerk, ons moet kom, môre broers, jy mag nie woordjies, jy mag mekaar nie. Nee. Jy is vry in Jesus. Wees bly.
om in sy teenwoordigheid te wees. Wees bly. Hy sê, erken, hoor wat hy sê, erken dat die Here God is. Is dit wat die vrou gedoen het met Jesus? Is dit wat die vrou gedoen met Jesus? Erken dat die Here God is. Hy het ons gemaak en ons is syne. Mense, jy is God se. Jy behoort aan die Here. Is dit nie genoeg rede vir jou om te lofprys nie? Jy is nie die duiwel se kind nie. Kinders moet sê, jy maar altyd vir jou gesê, hey, jy is regtig die duiwel se kind. Nee, jy is nie. Jy is die Here se kind. Jy is duur gekoop met sy bloed. Hy het sy lewe vir jou gegee. Jy behoort aan hom. Hy het ons gemaak. Ons is syne, sy volk en die skape van sy weide. Gaan sy poorte in met lof. Sy voorhowe met lofgesang. Loof hom, prys hom, want die Here is goed. Sy goedertierendheid is tot in ewigheid en sy trou van geslag tot geslag. Wat hy vir jou sê, weet jy wat? Jy kan God aanbid. Net soos daai vrou met 'n opregte hart, van sy het hom erken wie hy is. Sy het Jesus erken wie hy is. En sy het geweet, sy behoort aan hom. En weet jy wat Jesus vir hulle gesê het is, dat sy aan my gedoen, verstaan julle nie, sy salf my vir my begrafnis. Sy het iets verstaan, dat my lewe vir haar gegee is, dat my lewe vir haar betaal het. En op daai stadium het hy nog nie. Maar sy het dit verstaan, hy het gesê, sy salf my vir my begrafnis. Vir die offer, want sy besef wie ek is. Die dief van die kruis, weet jy kom is hy gered? Nie omdat hy alles reg gedoen het nie. Hy het Jesus herken. Wie hy is. Hy het in die begin saamgespot. Maar toe hy sien wat Jesus doen, toe besef hy wie hy is. En hy sê vir hom, Here, Here, dink aan my. Onthou my. Hy het hom raak gesien wie hy is. En wat het verander in hom? Sy mindset, sy hart, sy gees, sy gesindheid. Hy kon niks vir Jesus bied nie. Maar sy erdekruik het aan daai kruis gebreek. Toe hy gesê het, Here, U is God. Wat hou jy toe in jou erdekruik? Jou eie ego? Jou probleme? Jou eie houding? Wat is in jou erdekruik? Wat bring jy na die Here toe? Kom vat jy net jou hart. Breek dit so voor sy voete, sê Here, ek behoort aan U. Alles wat ek is U sin. Want U is God. Aanbid hom daaruit. En jy gaan sien in jou hele lewe, jou lewenswyse, alles van jou gaan verander. Ek wil vanmôre vir jou sê, en dit is die preek se naam, breek die albasterkruik. Breek jou albasterkruik. Kom ons sluit af. Vader, ek weet vanmôre was dalk 'n woord wat baie mense nie van sal hou nie. Maar Here, vanmôre kom ek net met 'n hart na U toe en vra Heilige Gees, gebruik hierdie woord om mense te leer, om mense net 'n wekroep te gee, om mense net te leer wat ware aanbidding is. Dat Here, dit is nie net iets wat ons op 'n Sondag doen nie. Dit is nie net iets wat ons doen by die kerk nie, Here. Maar dit is 'n lewenswyse. Dit is 'n oorgegewe lewe.
Here, dat ons aan U behoort. Here, dat ons skape van U weide is. Here, en wanneer ons wel kerk toe kom, wanneer ons wel ons onderlinge byeenkoms bywoon, Here, dit het 'n uitvloeisel gaan wees van die aanbidding wat ons al reeds vooraf met U gehad het, Here. Here, ek wil bid dat mense sal wakker skrik uit die slaap en sal besef, Here, daar so baie dinge wat aanbidding wil steel van ons af. En daarom wil ek vra, Here, dat ons weer op 'n plek sal kom, waar ons bewus gaan word, waar U in die woord gesê het, koop die tyd uit, waak en bid, want die tyd is naby. Ek wil bid, Here, dat ons weer die Heilige Gees weer in ons midde sal verwelkom, Here. Here, dat die Heilige Gees weer hier sal beweeg in ons midde, oral, nie net in hierdie kerkie, maar elke liewe kerk reg oor die wêreld. Dat daar weer 'n brandende begeerte in mense se lewens sal kom en sal wees om U te aanbid as God. Want ons weet, Here, dis waar die oorwinning lê. Here, mag hierdie woord mense bemoedig en help en leer, en Heilige Gees, ek wil vra, sal U die naprediker wees van hierdie woord, en dit is op ons harte seën in Jesus naam.